Ek wil graag vir ons vandag saam lees uit die woord van God, Matteus 14, vers 22 tot 33. Eintlik wou ek dit nie gelees het nie, omdat julle die gedeelte so goed ken, maar ek wil tog dit lees, sodat julle dalk met 'n ander oor net weer die gedeelte mooi na luister. Luister na die werkwoorde, luister na die opvolg van gebeure. Wanneer is 'n maand gelede Janine oor die vorige gedeelte gepreek en ook hierna verwys, en ons sluit bietjie by mekaar aan. Matteus 14 vanaf vers 22. Net daarna het Jesus sy disippels in die skuit laat klim, om so lank voor hom uit te vaar na die oorkant toe, terwyl hy nog eers die mense huis toe laat gaan. Nadat hy die mense weggestuur het, het hy alleen aan die berg toe gegaan om te bid. Toe dit aand word, was hy daar alleen. Die skuit was reeds 'n paar kilometer van die kus af en is deur die golwe getuister, want die wind was van voor. Met dagbreek die volgende môre het hy op die see na hulle toe aangeloop gekom. Toe sy disippels hom op die see sien loop, het hulle groot geskrik en gesê, dis 'n spook. Van angs het hulle hart begin skreeu. Maar Jesus het dadelik met hulle gepraat en gesê, wees gerus, dit is ek, moenie bang wees nie. Toe sê Petrus vir hom, Here, as dit regtig U is, beveel my om op die water na U toe te kom. Kom, sê hy. Petrus het uit die skuit geklim, op die water begin loop en naby Jesus gekom. Maar toe Petrus sien hoe sterk is die wind, het hy bang geword en begin sink en uitgeroep, Here, red my. Dadelik het Jesus sy hand uitgesteek om gegryp en vir hom gesê, klein gelowige, waarom het jy begin twyfel? Hulle het toe in die skuit geklim en die wind het gaan lê. Die manne in die skuit het voor Jesus gekniel en gesê, U is waarlik die Seun van God. Die heilige skriflesing vanoggend, geseënd is elkeen wat die woord van die Here hoor, dit glo en in die hart bewaar en meer as alles daarvolgens gaan lewe. Vasgeval in die storm. 'n paar weke gelede het Janine ons gehelp om 'n bietjie ons geloof te rek, om te sê, maar gaan doen jy wat jy weet jy moet doen en God sal die res doen, en die tema van die preek was klim uit jou boot uit. Soos Petrus letterlik uit die boot uitklim en na die geloofsprong maak om na die Here Jesus toe te gaan, was die opdrag baie duidelik, hou vas in jou geloof en hou vas aan die Here en doen wat jy weet jy kan doen en wat jy moet doen en God sal die res doen. Ek het probeer dink oor die gedeelte en juist met dit wat in die afgelope tyd gebeur in ons lewens, dit alles wat ons in die gemeente ervaar en saam met baie vele beleef, en ek het weer na die gedeelte gaan kyk. En ek wil vandag dalk net so 'n terloopse stelling maak deur te sê, wees baie versigtig vir iemand wat jou wil vertel dat alles of enige iets verdeel kan word in 3 punte. Ek amper soos die doopformulier, nee, dit word in 3 hoofpunte saamgevat. Wees versigtig vir iemand wat alles of enigiets vir jou in 3 punte wil kom verduidelik. Natuurlik is daar altyd verskillende uitgangspunte en hoeke waarna mens na dink kan kyk. Dink maar aan dit wat op die see gebeur het daardie nag. Jesus het verseker 'n invalshoek gehad. Hy loop op die water na sy disippels toe. Petrus het 'n invalshoek gehad. Hy was op 'n plek waar geen ander mens nog ooit in die lewe was nie, bo op die water op pad na Jesus toe. En dan was daar 'n klompie verskrikte, angsbevange disippels wat nie kon glo wat voor hulle oë afspeel. En ons gaan vanoggend na die gedeelte bietjie kyk uit hierdie verskillende hoeke uit. So ja, moenie glo as enigiemand vir jou sê kom ons kyk na 'n ding uit 3 oogpunte nie. Met dit gesê, daar's 3 soorte mense in hierdie wêreld waarin ons leef. Woestynmense, bergmense en watermense.
As ek volgens sou vra, wie van julle hou daarvan om bos toe te gaan om te rus? As hulle klomp hande opgaan, as ek julle vra, wie van julle hou van die see, en die ooptes in die see, daar by die see, die branders en golwe sal baie ander hande opsteek, en dan sal daar nog ander ouens wees wat sê, maar ons is mal daaroor om net eenvoudig deur in die berge te gaan stil raak, waar dit so stil is, dat het eintlik raas. So kry jy mens dan woestynmense, landbewoners, mens kry daar die bergmense en watermense. Woestynmense het hitte nodig. Bergmense het hoogtes nodig en watermense het hydrasie of water nodig. Nou vir hulle wat na die bergtoppe se hoogtes verlang, is seevlak en seespieël nie aan te beveel nie. Vir hulle wat smag na die suiwer, droë lug en die versingende ooptes van die woestyn, is die klam vochtige kuslyne en die bewolkte bergtoppe daar bo in die mis glad nie aan te beveel nie. Dit is heeltemal omgewingsvriendelik vir hulle daar. Vir hulle wat nodig het om die reëlmaat van die golwe en die branders wat breek in die rotse te ervaar, gaan geen woestyn of geen bergtop ervaring enige bevrediging bring nie. En met dit in gedagte kyk mens na die geskiedenis van Israel, hoe God met hierdie interessante, spesifieke volkie dan begin om 'n pad te stap, en hy begin met hulle waar? In die woestyn. Alhoewel dit toe nie so droog was soos dit vandag is nie, was die streek van die Midde-Ooste nog altyd 'n barre, versingende woestyn, omstandighede waarin ek en jy vandag hier in Suid-Afrika nie gewoond is nie. Water was 'n lewensbelangrike kommoditeit van toe af tot nou toe in die Midde-Ooste. As jy water gehad het, is jy ryk. Jy kan dit nie verkoos nie, jy kan dit nie vermors op enigiets nie, want jy moet dit oordeelkundig gebruik in 'n wêreld waar daar nie baie water is nie. Water was skaars en min. Maar water het ook die krag gehad om samelewings uit te wis. Gaan vra maar vir Noag en sy seuns Sem, Gam en Jafet, wat die vloed oorleef het daar in die ark. Water het so belangrik gewees, ons kan nie daar sonder nie, maar wanneer daar te veel water is, dan is dit lewensbedreiging. Nou miskien is dit juist die rede waarom groot hoeveelhede water gewoonlik met agterdog beskouing beheen is. Selfs 'n heilige vrees vir die baie water deur die mense wat in daardie dorre gebied gewoon het. As jy voor die dooie see of selfs voor die see van Galilea sou staan of voor 'n groot rivier soos die Jordaanrivier, of jy sou by die Middellandse See uitkom en al hierdie water sien, sou dit jou verswelg het en sou vrees jou beet gepak het, want hierdie is net te groot. 'n toneel van totale chaos en onbeheerde geeste wat in beheer daarvan was, het mense gedink, lewe in hierdie water. As jy 'n woestynmens was jy doodbang vir die water. Kon jy nie daarop begewe nie. Dis baie snaaks en ironies, dalk vreemd genoeg, vir 'n land wat afhanklik was van al hierdie bronne, van die see van Galilea se vis en van die Middellandse See se vis wat gevang is, mense wat hulle daaglikse bestaan gemaak het, oorlewing gemaak het, juis om op die water uit te gaan en vis te gaan vang, is dit so ironies dat dit juis hierdie plek is wat hulle moes betree het, waar al hierdie gevare vir hulle gewag het. Die water was die geboorteplek van magte, van watermonsters, wat daarop uit was om hulle wat hier op die land gebly het, te bedreig. Dis hoe 'n eerste eeuse mens water gesien het. Die water was die woonplek van hierdie oeroue, verstrengelende chaos. Hoe groter en hoe dieper, hoe groter was die bedreiging vir die land, woestynbewoners en hulle lewens op die see, was daarmee ook eintlik in doodgeval. Daar is geglo dat watermonsters was demonies, dit was duiwels. Hulle skuil net hier onder die oppervlak van die water en dan wag hulle baie geduldig vir hulle slagoffers. En wanneer hulle slagoffers in hulle ryk is, dan kom hulle uit, vang hierdie ou en sleep hom tot in die dieptes van die see en verdrink hom daar. Nou in Matteus 14 vers 22 tot 33 wat ons saam gelees het, is die hoop en die vrese van woestynmense, bergmense en watermense
almal tegelyk vasgevang in een enkele ervaring. Hoop en vrese van al drie mense word in hierdie een ervaring met ons gedeel. Die woestynmense, hulle wat Jesus vreesloos gevolg het, tot op hierdie plek, hier langs die see van Galilea. Vir baie ouens is dit, kom hulle uit 'n vyhandige, droë wêreld waar mens nie kan oorleef nie, maar hulle is woestynbewoners, en hulle word beloon daardie dag deur Jesus wat vir hulle oorvloedige maaltyd gee. Ons het gelees 5000 plus mans met hulle vroue en kinders. So kom ons wees konservatief en sê, daar is so 15000 mense, woestynmense, by Jesus, en hy gee vir hulle daardie dag kos. En afgesien daarvan, nadat hy vir hulle kos gegee het, beloon Jesus hulle nog verder met 'n baie persoonlike gesprek, toe hy met hulle ook 'n klompie dinge deel. Dan lees ons, Jesus verdaag hierdie skare mense, sonder dat sy disippels daar was. Ons weet sy disippels het die brood gaan uitdeel en die visse gaan uitdeel, en het ook die oorskiet bymekaar gemaak, en dan onttrek die disippels in opdrag van Jesus, en Jesus laat self die skare dan uit mekaar uitgaan. Die disippels is nie daar nie, want ons lees, Jesus het sy disippels beveel om vooruit te gaan. Gaan kry 'n boot en gaan oor die see van Galilea na die ander kant toe, was die opdrag. Die ou Afrikaanse vertaling vertaal die Griekse woord, die werkwoord baie mooi, die woordjie anagkazein, wat eintlik beteken Jesus het sy disippels gedwing. Hy forceer hulle om in daai boot te klim as woestynmense om op die water te gaan na die oorkant toe, daar in Genesaret. Hy dwing hulle, hy forceer hulle. Wat ook al die rede was, die disippels wou Jesus nie alleen laat nie, so hy het nodig om hulle te dwing en te forceer. Asseblief ouens, ek het julle nie nou in my sy nodig nie, julle kan maar gaan. Wat ook al die rede was, Jesus wou nog tyd spandeer met hierdie 15000. Hierdie 15000 mense, mans, vrouens en kinders. Miskien wou Jesus vir hierdie skare mense 'n les leer. Dalk 'n teologie les oor wat maak 'n mens met oorskiet? Wat maak 'n mens nadat jy 12 mandjies oorskiet opgetel het? Wat maak 'n mens daarmee nadat ons vir almal kos gegee het met 5 brode en 2 visse, 'n seentjie se middagete, 'n kosblikkie wat sy ma vir hom gepak het, gee ons nog vir 15000 mense kos saam met Jesus. Wat maak 'n mens as mens nog 12 mandjies oorskiet oor het? Miskien wou Jesus die skare uit mekaar laat gaan met 'n spesiale boodskap, spesiale voorspellings in 'n lewe of spesiale voordele. Miskien wou Jesus die disippels as woestynmense 'n les leer op die water, en daarom dwing hy hulle, forceer hy hulle op daardie see. Wat ook al die rede was, Jesus wou inderdaad hê dat sy disippels voor hom uitgaan en dat hy by hulle sou aansluit en op hulle sou wag aan die ander kant. Daarom die dwang, die forceer, Jesus wat hulle druk om dit te doen. Jesus dwing woestynmense om watermense te word vir daardie oomblik. Kan jy dink hierdie klomp landrotte op hierdie klein skuitjie? Ons dink baie keer aan 'n lekker groot fris boot. Nou is 'n klein bootjie, dis 'n beknopte bootjie. Hulle is 12 disippels wat daarop moet gaan. Daar's nie baie plek nie. En hier is hulle op pad. Ja, dis nie regtig 'n see nie. Die see van Galilea is vandag 'n binnelandse meer, soos dit nog altyd was. Dis so goed, jy gaan op die Hartbeespoortdam. Behalwe dat die groot verskil is, soos die see van Galilea geleë is, die wind waai op 'n manier so daar deur die trog, deur die berge, dat daar baie keer duinings opstaan wat regtig enige ou bootjie kan ruk en skud. Ek weer hierdie gedeelte lees, is dit so of die lig aangegaan het op die teks dat dit amper so 'n romantiese teks is wat mens sien alles duidelik. Jy sien die bootjie, jy sien vir Jesus wat op die water loop so duidelik, maar dit is nag. Dis donker nag wanneer hierdie gebeure om afspeel daar op die see van Galilea, waar jy as ware nie eers seker jou hand voor jou oë kan sien nie, waarskynlik weerlig wat slaan, dat jy mens hier en daar detail kan sien, die klomp water wat jou omraam, en seker oralste kon monsters sien as jy wou, as jy bang was vir hierdie goed wat hier onder die water bly.
So stuur Jesus hulle na die onsekerheid van die see van Galilea in 'n klein bootjie op die groot water. Jesus self gaan na die bergtoppe toe. Na sy laaste opdrag aan sy disippels, ek dwing julle klim in die boot, gaan oor, nadat hy met die mense gepraat het en nadat hy vir hulle boodskap gegee het, onttrek Jesus van alles en almal, hy klim die berg uit en daar op die bergtop het hy net 'n oomblik van stilte saam met sy hemelse Vader. 'n Oomblik waar hy in gebed saam met God is. Weereens beweeg Jesus in hierdie ritme van uiterstes. Die een oomblik is Jesus sosiaal tussen 15.000 mense en die volgende oomblik is hy eensaam alleen saam met God, sy Hemelvader. En hoe het Jesus nie gelewe vir hierdie alleen oomblikke saam met sy Vader nie? Ons almal weet dat direkte gebedskommunikasie vind op baie keer plaas wanneer 'n mens daar op die hoogtes is. Die hele Bybel, die hele Ou Testament is vol daarvan, blaai maar daar rond. Dan sê mens vir Abraham en Isak op Moria berg, Abraham wat vir Isak wil doodmaak, en dan die woorde wat volg, Pa, waar is die lam? En Abraham wat sê, Jahwe Here, God sal voorsien, my seun. 'n Gebed het waar geword, God het voorsien. Daar waar Moses geroep word op Sinaï berg by 'n brandende bos, waar hy kaalvoet moet staan en te hoor wat is sy opdragte by God, 'n gebed. Daar op die Sinaï berg by die 10 gebooie wat Moses ontvang by God, alles alleen gebedsoomblikke. So baie keer het ek en jy ook bergtop ervarings in ons lewens nodig, wil ons bergmense wees, wat net in die stilte God kan hoor praat met ons. Wat Jesus presies gebid het, wat hy aan die voete van God ons Hemelse Vader neergelê het, is nie opgeskryf nie, want daar was niemand om dit te hoor nie. En Jesus het duidelik ook nie vir sy disippels vertel wat hy gebid het nie. Net die eenvoudige feit dat Jesus alleen saam met sy Vader op daardie bergtop is. As jy self 'n ouer is, dan weet jy hoe dit is. Jy gaan lê op die bed om te slaap, maar in jou onderbewussyn is jou brein op wakker ouer mode. Vra maar van Amanda en Rudolf, hulle is nog op wakker ouer mode, as Ruben 'n gelykie maak. Ingestel op die kleinste, fynste, snaakste gelykies, enige vorm van huil, of enigiets wat nie reg is nie, is jy wakker en boef, is jy by jou kind en jy wil vir jou kind daar wees. Hoe dit werk, weet ek nie, maar dit is hoe jy slaap. Jy slaap, maar jy is ook wakker. Op die uitkyk vir jou kind. Dis wat Jesus op daardie bergtop doen. Sy disippels word deur die wind getuister en Jesus voel die angs en die vrees aan wat sy woestynmense op daardie water beleef met al sy gevare, met die monsters en die goed wat onder die water tier. 3 van die 4 evangelieskrywers onthou die stap van Jesus op die see van Galilea. Hierdie 3 is merkwaardig konsekwent. Hulle stem oor alles saam, hoewel elkeen van hulle, Matteus, Markus en Johannes, sy eie unieke rede gee waarom Jesus op die water loop. En Markus en Johannes loop Jesus op die water reguit na die disippels toe, reguit af op hulle dobberende bootjie. Maar nie een van hierdie 2 evangelieskrywers stel voor dat Jesus ergens van plan was om by sy disippels in daardie boot in te klim nie. Vir Markus en Johannes is dit nie belangrik om dit te sê nie. Markus om die waarheid te sê, merk spesifiek op, Jesus beoog eintlik om by hulle verby te gaan. Ons lees in Markus 6:48, teen dagbreek die volgende môre het Jesus op die see na hulle toe aangeloop gekom en hy wou langs hulle verbygaan. Met ander woorde, selfs al het Jesus sy disippels voor hom uitgestuur, sou hy nog steeds voor hulle aan die ander kant uitkom, sou hy vir hulle gewag het. So Jesus kies 'n kort pad hier oor die see. Matteus, die grootste landrot van hulle almal waarskynlik, hy sou die ou wees wat so narstiglik daai boot se rand vasgeknyp het, dat sy kneukels so wit geword het. Want hy was nie 'n visserman soos die meeste van almal nie. Dis waarskynlik waarom hy dalk so mooi kon sien, want hy het stabiliteit in die boot se rand gevind. Tollenaar. Dis Matteus wat die detail heeltemal uitlaat en skryf dat Jesus op die see reguit na hulle toe aangestap gekom.
Met dagbreek die volgende môre het hy op die see na hulle toe aangeloop gekom, skryf Matteus daar in 14:25. Vir Matteus het nie gelyk asof Jesus bewuslik by hulle wou verbygaan nie. Hy kom na hulle toe aangeloop op die water. Wat ook al Jesus se voorneme was daardie nag, daai vroeë oggendure, of dit nou was om by die disippels verby te gaan en vir hulle aan die ander kant te Genesaret te gaan wag, en of dit was om by hulle aan te sluit vir die oorblywende stukkie van die vaart wat oorgebly het. Sy voorkoms bo op die water het beslis nie enige troos of enige moed by sy halfverdrinkte disippels tuis gebring nie. Wat ook al Jesus wou doen, sy voorkoms het sy disippels totaal en al afgeskrik. Die twee dinge wat in elke weergawe van hierdie verhaal uitstaan is seker is die feit dat die disippels Jesus nie herken het nie. Hulle ken hulle eie rabbi nie. Hulle ken hulle eie leermeester nie. Toegegee, dis donker, dis nag. Wat is hier op die water? Hulle herken Jesus glad nie. Vrees en angs verblind ons totaal en al. En twee, die nog erger feit as om Jesus nie te herken nie, hulle het doodsbenoud geraak, hulle het bang geword vir dit wat hulle op die water gesien het, onthou hulle vrees vir die water. En elke evangelieskrywer sal onthou van hierdie gebeurtenis, reageer die disippels op hierdie figuur op die water met 'n getraumatiseerde vrees. Hulle skree uit, hulle is soos 'n klomp bang broeke, hulle klink soos 'n klomp meisietjies daar op die see. Gelukkig was dit op die see, niemand het hulle gehoor nie behalwe Jesus. Hulle het seker nie baie graag hieroor uitgepraat nie, tog doen Matteus dit. Hulle skree uit om magteloos erkenning aan hulle vrees te gee. Dis 'n spoor. In Grieks sou dit so geklink het, fantasma, fantasma. Dis 'n spoor. Nou hierdie fantasma, wat die disippels die vrees op die lyf jaag, is nie maar net 'n niks betekende verskynsel op die water wat hulle nou vrees nie, maar hierdie fantasma is in hierdie oomblik vir hulle die beliggaaming van al hulle waternagmerries oor watermonsters, van duiwels en gedrogte en goeie wat onder hierdie water lewe en wat griesaam ons nou gaan doodmaak. Vir die woestynmense op hierdie buitebeheer water, het die chaotiese, demoniese, dodelike magte van die waters skielik vorm begin aanneem in 'n figuur wat op pad is, reguit op pad na hulle toe bo op die water. 'n Fantasma spook. Wat nie net hulle die skrik op die lyf wil jaag nie, maar hy kom vir hulle reguit af op hulle. Nou op hierdie punt in die verhaal bestaan daar geen twyfel, die disippels seker waarskynlik deur hulle geskreeu, daar stiglik gebid het, asseblief Vader, hierdie onherkenbare ding wat op ons afkom, laat hy net by ons verbygaan, asseblief, ons kan nie nou met hierdie ding deel, ons gaan almal hier verdrink. Is ironies, is dit nie? Jesus stap juis in op mense se vrees, Jesus stap juis in op hulle paniek, om hulle gebed te beantwoord, dat nie hoef bang te wees. En hoe meer Jesus op hulle instap, hoe banger word hulle. En dan bied Jesus die woorde van identifikasie en vertroosting aan, as hy vir hulle met sy kenmerkende rabbi-leermeesterstem sê, wees gerus, dit is ek, moenie bang wees nie. Vrees wil maak dat skape nie eers hulle herders se stem herken nie. Hulle moes daar tog Jesus se stem herken het, maar selfs hier herken hulle Jesus se stem nie. En wat hierop volg is vir my so verstommend, is jy gereed daarvoor? In hierdie Matteus weergawe van die verhaal is dit die enigste keer wat vertel word dat Petrus uit die boot geklim het en bo op die water geloop het. Het ek dit nodig om dit weer te sê? Ek dink ek moet. Wanneer jy dink aan hierdie verhaal, wat is die heel eerste ding wat in jou gedagtes opkom? En ek dink ons almal weet, ons stem redelik saam daaroor, Janine het ons herinner daaraan. Baie van julle het selfs dalk 'n boek met hierdie gedagte as titel, as jy op water wil loop, moet jy
uit die boot klim. Ons almal het al die boek gelees, of die gedagte gehoor, dat wanneer jy jou geloof regtig wil tot aksie laat oorgaan, moet jy iets van jou kant af self doen, jy moet na die Here toe gaan, jy moet ook hierdie sprong maak, en absoluut die onmoontlike wil doen, want wie kan op water loop? Niemand nie, tog moet jy Jesus gaan ontmoet, daar op die onmoontlikste van onmoontlike plekke. Dis die preek wat ons gewoonlik preek. Maar dis hier waar ek 'n bietjie 'n ander hoek wil inbring volgende. 2/3 van die evangelieskrywers wat oor hierdie verhaal skryf, dink nie hierdie is belangrik genoeg deel van die storie om dit in hulle vertelling in te sluit nie. Hoekom sou Johannes en Markus nie onthou het dat Petrus op die water geloop het nie? Dis maar 'n ingrypende gebeurtenis. Ek meen, as een van ons hier tussen ons skielik reg kry om in die lug rond te sweef met ons arms te klap of op die water kan loop, ek dink sal ons dit redelik onthou, selfs 'n klomp jare later. Maar Markus en Johannes onthou dit nie, net Matteus onthou dit. Die ander twee het iets anders, meer betekenisvol gevind waarin hulle kon vashou. Net Matteus doen dan vir Petrus op die water. En dit laat mens die vraag vra, wat is dalk nou meer belangrik vir die storie as Petrus se geloofsprong om oor die rand van die boot te klim en na Jesus toe bo op die water te loop. Hier in Matteus praat Petrus en spreek hy die nog onherkenbare, spookagtige fantasma figuur aan. Let wel, Petrus wil nie hierdie fantasma spook op die boot hê nie. Hy praat met die figuur doel. En dit wat hy sê hy juist so dat hy as het ware hierdie figuur uitdaag. Hy soek bewyse. Here, as dit regtig U is, weet Petrus al is die Here. Nog nie. Here, as dit regtig U is, beveel my op die water na U toe te kom. Hy vra bewys dat as Jesus, dit regtig Jesus is, dat hy nou sal wys wie hy sê hy is. Mense sou seker uit 'n ander hoek dan kon kyk vandag daarna om te sê, hierdie is dalk Petrus se ongelowige Thomas oomblik. Dis die geloof wat Petrus oor die bootjie se rand laat klim en sy voete in die water onseker laat sit nie. Dis dalk eerder sy oortuiging dat hierdie verskriklike, spookagtige figuur wat hier op die water staan, nie die vermoë gaan hê om my enigszins te verhoed dat ek popsop nat gaan word nou. Hy daag hierdie figuur uit. En dalk om die ander disippels veilig te hou aan boord en hulle te beskerm, sê vir die spookfiguur, maar ek sal eerder na jou toe kom, moenie na ons toe kom nie. Ek sal na jou toe kom. Kom ons ontmoet mekaar op neutrale grond, of neutrale water, maar net nie in hierdie boot nie. Bewys asseblief, vir Thomas was dit voor ek nie my hand in sy spyker deurboorde hande of in sy spies deurdronge sy gesteek het, sal ek nie glo dat Jesus lewe nie. Vir Petrus was dit, Here, as dit U is, as dit regtig U is, beveel my om by die water na U toe te kom. Kom ons oorweeg dit vir 'n oomblik, dat Petrus se sprong nie 'n sprong van geloof was nie, maar dalk eerder 'n sprong van twyfel, gemeng met 'n klein bietjie bravade. Net soos Jesus vir Thomas gesê het, kom druk jou hande hier, druk hulle in die sy van my, en druk hulle in die gate in my hand. So het Jesus vir Petrus gesê, kom Petrus, kom loop saam met my op hierdie water. Petrus spring in, en selfs terwyl Petrus begin loop op die water, word hy voortgedryf deur die vrees en nie enige geloof nie. In plaas van om op Jesus te fokus en sy leermeester te erken, word hy hyperbewus van hierdie wind en hierdie golwe wat hom omraak. Wat hy dadelik dink, is die oorsaak van hierdie fantasma wat oor die water absoluut die beheer het, en is hierdie monster wat hierdie water wat hoër word en hierdie wind hoër laat word. Dis eers as hy begin sink, soos 'n rots. En hy sy naam gestaan doen, Petros, rots. Dat Petrus vir die eerste keer besef, dit is Jesus.
En daardie oomblik waar hy begin sing, is die woorde baie eenvoudig: Here, red my. Red my. Amper soos Thomas wat sê, Here, ek het nie nodig om my hande in die sy of my vingers in die hande te druk nie. Hy het voor Jesus op sy knieë geval en gesê, my Here en my God. En dan kom Jesus en hy beklemtoon hierdie uitgerekte lang nag waarin die disippels op die water gestoei en gespartel het met een kort waarneming aan Petrus en hy sê, klein gelowige, waarom het jy begin twyfel? Dieselfde waarneming wat Jesus met sy disippels maak in 'n ander bootverhaal. Toe daar 'n seismos, aardskuddende storm op die see van Galilea weer uitbreek, Jesus slaap op die boot saam met hulle en hulle is doodbang, hulle gaan vergaan. Dan maak hom wakker. Jesus vee die slaap uit sy oë uit en sy eerste woorde is, julle klein gelowiges. In hierdie verhaal val die disippels ordentlik vas, val hulle regtig vas. Hulle is vasgevang in 'n wind en tussen golwe in 'n getuisterde ou bootjie in die middel van 'n stormagtige see. Hulle is so vasgevang dat hulle nie kan vorentoe of agtertoe nie. Hulle is versteen, of moet ons dalk eerder in die konteks sê verwater, op een plek. Die fokus van hierdie verhaal vir die oomblik is nie soos baie keer soos ons dink klim uit jou boot uit nie. Dit is baie keer ander kere nodig. En die klem val op 'n ander plek. Die fokus val in hierdie verhaal dalk nie so op Petrus se kortstondige paar treetjies vol twyfel bo op die water nie, op die waterloopplank wat God vir hom gee nie. Die fokus van die wonderwerk is dalk nie Jesus wat self op die water loop nie. Die fokus van hierdie verhaal is dalk net op een ding. Wat doen jy as jou boot vasgevang raak in die storm? Wat doen jy as jou boot vasval in die storm? Daar is twee oplossings vir die probleem wanneer jy vasval. Een, vertrou Jesus om te doen wat hy sê hy gaan doen. As Jesus vir jou sê, vir die opdrag gee om vooruit te gaan, en dit is die opdrag wat jy moet doen, dis waarin hy jou stuur en hy gaan vir jou daar wag, vertrou hom daarvoor. Maak nie saak nou watter storms op jou pad gaan kom, om die opdrag wat hy vir jou gegee het te verhinder. Hou vas aan die belofte dat Jesus by jou sal wees, en dat hy aan die ander kant sal kry en vir jou daar sal wag. Vertrou Jesus om sy belofte te hou. En twee, as die storms van die lewe te fel en te sterk word, sal Jesus medelee hê met ons en ons red as ons hom net gewillig toelaat om in ons boot te klim. Johannes gaan so ver sê, hulle het Jesus gewillig in die boot ingenooi nadat Petrus gesink het. Gewillig, wie sou nie vir Jesus daar en dan gewillig ingenooi het in die boot nie. Wanneer die storms fel word, sal Jesus met jou en my medelee hê. En hy sal ons red. Ons wil net in ons boot hê. Die aanhangers van Games of Thrones en die ouens wat Vikings kyk, TV-reekse wat nou onlangs draai, hulle sal weet dat daar een ding is wat altyd uitstaan van die antieke gode wat in hierdie stories uitgebeeld word, veral wanneer hulle op die waters is en ontdekkingsreise mee te maak. Hierdie antieke gode word altyd geteken dat hulle absoluut meedoenloos, absoluut ongenaakbaar is. Zero medelee. Niemand verwag enige medelee van hierdie antieke gode nie. Geen medelee nie. So anders as ons God, wat medelee en omgee vir ons elkeen het. Die God van Abraham, Isak en Jakob. Ons Vader, Jesus, wat daardie medelee het, soveel medelee dat hy sy lewe vir jou en vir my gegee het, sodat ons nie verlore sou gaan nie, maar 'n ewige lewe kan hê. God is 'n God vol medelee en omgee. God is 'n liefdevolle God. En wanneer Jesus sien hoe sy disippels hom nodig het, dan verander hy sy koers en hy loop reguit op hulle af en hy wil saam met hulle in daardie klein ou bootjie wees, saam met hulle in die storm, deur die storm.
broer en suster, as ons wil voortgaan op ons elkeen se lewensreis, as ons wil loskom waar ons vasgeval het, dan is dit so eenvoudig soos ons het Jesus nodig om daar los te kom. Een of ander manier, slegs Jesus kan ons losmaak waar ons vasval. Ons het nodig om Jesus in ons boot toe te laat en om op ons reis verder te saam te neem. Persoonlik, hoe vasgeval is jou boot vanoggend? Hoe vasgeval is jou lewe? Hoe vasgeval is jou geloofsreis op hierdie oomblik saam met die Here of sonder die Here Jesus? Hoe vasgeval is die kerk? As jy vasgeval in die storms van die lewe, voel jy getuister en verslaan deur jou waterwêreld van skynbaar chaotiese magte wat ons wil doodmaak. Kruip jy weg, omdat jy verkies om deur hierdie stormagtige see te reis sonder enige vertroue in die goeie navigator? Soos eerste eeuse disippels, sal 21ste eeuse disippels slegs in staat wees om vorentoe te beweeg as hulle een ding doen. Nie noodwendig uit die boot uitklim nie, maar wel vir Jesus in die boot innooi. Eerste disippels, Jesus gewillig inlaat in daardie boot, het hulle dadelik vorentoe gegaan en hulle reis verder geneem deur die storm en hulle opdragte aan die ander kant van Genesaret gaan uitvoer. Al drie getuies van hierdie besondere verhaal, Matteus, Markus en Johannes, is in totale ooreenstemming met die einde van die verhaal. Hulle is dit eens, waar eindig die verhaal? Met Jesus binne in die boot, saam met sy disippels. Jesus wat disippels losmaak waar hulle vasgeval het. En nou kan hulle gaan waarin hulle op pad was. Wat beteken dit om Jesus in ons boot toe te laat? Baie dinge, dis 'n klomp ander preke vir die toekoms. Maar bo alles weet ek, beteken dit nie om oor alles behalwe Jesus te praat nie. Beteken dit om te praat oor Jesus, sy lewe, sy dood en sy opstanding uit die dood, en wat dit beteken vir een en elkeen van ons. Dit beteken om Jesus te vertrou. Om te vertrou dat Jesus nie net hier langs jou in die middel van hierdie storm op jou boot saam met jou is nie, maar dat hy al reeds vooruit is, dat hy reeds vir jou wag, om jou daar te begroet, om saam met jou die volgende opdrag uit te lewe. Ons kom nie altyd los deur die skip te verlaat nie. Ons kom los waar ons vasgeval het deur Jesus in eerste plek aan boord te nooi en daarna ook mense aan boord te nooi wat dit nodig het om saam met ons deur die lewe te reis. Natuurlik met Jesus aan boord. Amen. Terwyl ons so sit, kom ons bid. En Vader, baie dankie. Dankie dat soos ons vandag hier saam is, ons spreekwoordelik elkeen in 'n bootjie is. Party van ons wil sink, Here. Ons gemoedere is vol. Ons soek na lig in hierdie storm. Ja, Here, soos die disippels wil ons amper die fout maak dat wanneer U op ons inloop, dan kan ons U nie herken nie, Here, want dit is so donker. Ons kan nie die lig eers sien wat U in ons lewens wil indra nie. Help ons, Here, dat ons in die donker, ons U sal sien. Dat ons al veilig voel wanneer ons weet, wanneer U Uself ook voorstel dat dit U is. 'n God wat medelee het, 'n God wat lief is vir ons, oneindig lief is vir ons. En ook vir ons die storm sal laat bedaar. Baie van ons, Here, probeer op ons eie manier en ons kruip weg. Ons kan nie na die goeie navigator luister nie, want daar's een ding beter as die goeie navigator en dit is ek self. Toe my eie kop volg. Dit klink net te goed om waar te wees om U gewillig in my boot toe te laat en in my lewe toe te laat. Here, is nie so maklik om my wil aan U wil oor te gee nie en daarom kruip ek weg volgens. Ek wil vra, Here, dat U deur ons elkeen erken sal word in hierdie oggend.
dat ons, Here, deur die Gees, ons oë sal laat oopgaan en U sal sien, en dat ons deur die storm, Here, U kan volg, U wat by ons is, U wat vir ons daarvoor op die pad wag. Here, daar's volgend hulle wat seer het, so diep seer. Ons dink aan elkeen wat vir 7 is, Marits in die afgelope tyd in die dood afgestaan. Solly en Alida as ouers, Corneille as vrou, hulle as kinders, hulle as boeties en sissie. Ja, Here, dis rou, vandag die herinnering van 'n week verder. Ons bid, Here, dat U ook met hulle as gesin sal wees, hulle sal toevou in die Vaderliefde. U het op hulle ingeloop en U dra hulle reeds deur die donker tye, sodat hulle ook later sal kan bely dat selfs na die donker dieptes was ons nie alleen nie, was God by ons en het ons daardeur gedra. Mag ons as gemeente opnuut vir hulle bid, hulle opdra in die genadetroon, en bid, Here, dat U deur U woord en deur U Gees hulle ook sal vertroos. So ken U elkeen wat die stryd stry in gesondheid, vir hulle wat in die hospitale is, vir hulle wat, Here, juis net nodig het om te weet, U is by hulle. Hulle wat selfs baie keer uit die boot uitgenooi word om met spronge van geloof, Here, ook aan U te bly vashou, te midde van die donker van siekte. Ons bid, Here, dat U met elkeen van hulle sal wees. Nou, Here, ons het elkeen net U nabyheid nodig. Vul daardie gate in ons lewe en mag ons met rustigheid weet, alles is in beheer, want U is God en U is in beheer. Selfs oor die dood, selfs oor die sonde, selfs oor die bose magte, het U triomfeer. En ons elkeen saam met U. Wees met ons elkeen, waar ons in ons boot wil loskom waar ons vasgeval het. Vat ons vorentoe, Here. In die naam van Jesus bid ons dit. Amen. Ons slotsang is gesang 578, wat ons soos 'n gebed sal saamsing, gesang 578. Jesus, wat my lief het, Heer, laat my veilig by U skuil. Kyk die waters, wind en weer, hulle dreig en ruk en trek my neer. Help my Heiland, ag ek vrees, hoor die woeste winde huil. U beskerm my swakke vlees, laat my lewe vrede wees. Gesang 578, die 3 strofes. Amen.
sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee.